Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek luister baie graag na mense se gesprekke, waaroor hulle gesels en vinnig sal jy agterkom dat meeste van die mense deesdae baie baie moeilike tye deurgaan. Tye daar buite is moeilik. Dit gaan nie maklik rondom finansies nie. Baie mense is siek en nou sê hulle vir jou ek kan nie meer nie. Ek is gedaan. Ek is klaar. Ek het nou genoeg gehad. Hierdie las kan ek nou nie verder meer dra nie. En nou sê die woord van die Here so mooi: Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal vir julle rus gee. Vermoeid, belas, is jy vermoeid met jou situasie? Is jy belas met jou situasie? Dan sê hy, ek sal julle rus gee. Kom na my toe almal. En daar's niemand wat uitgesonder is onder die woordjie almal nie. Hy sê almal kom na my toe wat vermoeid en belas is. En dan die mooi belofte. Ek, wat gaan hy doen? Ek, hoofletter E, ek, Jesus, sal vir julle rus gee nie. Nie dalk nie, nie net dalk, miskien nie, maar hy sê ek sal julle rus gee. Moenie langer jou eie laste dra nie. Moenie langer jou eie bekommernis dra nie. Gee dit vir Jesus. Hy is die God wat jou rus sal gee. Herlewingsgroete.